Goeiemôre en hartelijk welkom bij ons midweek oordenking. Ek glo en vertrou dit gaan goed met elkeen van u en dat ons ook vanmôre mekaar saam aantref in goeie gezondheid. Mag die Here ook met ons wees as ons in hierdie oomblikke saam met mekaar in sy naam vergader. Ons gaan hierdie week stilstaan by Psalm 38 in die context van ons voorbereiding op nagmaal. Of dit nou jou context is of nie, dat jy voorbereid om saam nagmaal te gebruik of nie, moenie dat dit jou afskrik nie, asseblief, kom luister saam, want vorentoe is daar sekerlik weer een geleentheid. Kom ons luister saam na die woord van die Here uit Psalm 38 vanmôre, maar voordat ons dit doen, kom ons raak oomblik saam stil as ons saam in gebed vergader. Ons almagtige God, die onze Vader, ons loof en prijs die Heilige Naam, vir die voorreg om in die naam nou by mekaar te wees, om saam te kan luister na die woord daardoor gevoed en versterk te word, voorbereid te word, om ook saam te kan nagmaal vier eersdaags. Ons dank die Vader vir die hand van genade, wat dit ook moontlik maak. Ons dank Here in die besonder aan allemaal wat in hierdie tyd dier siekte, dat moontlik nie hierdie geleentheid kan bywoon nie, en ons vraag Vader dat hy elke een in die arms van genade sal omvou en versterk in hierdie tyd van beproeving. Ons dank ook Here aan ons land, aan die wereld wat gebuk staan onder hierdie pandemie. En ons dank die Vader vir soveel vordering so ver, maar ons bid ook Here as het u wil is, dat u binnenkort ook sal uitkomst gee, dat daar einde sal kom hier aan, en dat ons weer saam kan kerk wees, soos wat u ons geroep het om te wees, dat ons mekaar kan omhels, dat ons saam kan nagmaal vier aan die tafel, en dat ons 'n beker kan deel. Ons dankie Here, dat ons ook nou in hierdie oomblikke onsself voor u woord kan verootmoedig en kan gereed maak om ook saam te kan nagmaal vier. Hoewel dit nie net tel vir nagmaal nie, maar vir elke dag van ons lewe is, vir hoe ons ons lewens moet inrig en ons dit moet lewe. Ons bid Vader dat u ons ore sal oopmaak vir u woord, dat u ons harte sal verander deur u gees. Ons bid dit van u Vader nie omdat ons dit verdien nie, maar alleen uit genade. Amen. Ek lees ons saam, Psalm 38. Op 'n psalm van David, 'n herinnering. Moet my toch nie in die toren bly straf nie, Here, en my langer in die gramskap tuchtig nie. Die pijle het my getref, die hand lê swaar op my. Deur die toren is daar nie meer een gesonde plek op my lichaam nie, deur my sonde is daar nie meer een heel plek op my lyf nie. Ja, my ongeregtighede het my oorweldig soos 'n las wat vir my te swaar is. My wonde stink en sweer en dit deur my eie dwaasheid. Ek is krom en aan mekaar getrek, ek loop die hele dag in treur, want my lyf brand van die koors en daar is nie meer 'n gesonde plek op my liggaam nie. Ek is gedaan, heeltemal plat geslaan. My hart jaag en ek brul van die pyn. U weet waarna ek smag, Here. My gesmeek is vir u, geen geheim nie. My hart jaag, my krag het ingegee, ek kan nie eers meer sien nie. My siekte hou my familie en my vriende ver van my af, en my bure kom nie naby my nie. Die wat my lewe soek, stel vir my strikke, die wat daarop uit is om my kwaad aan te doen, praat al klaar van my ondergang. Die hele dag deur dink hulle vals beskuldigings teen my uit, maar ek hou my doof, ek hoor niks, ek hou my stom, ek maak my mond nie oop nie. Ek het geword soos 'n man wat niks hoor nie en wat niks het om te antwoord nie. Ek vertrou op u, Here. U sal antwoord, Here my God. Ek vra u, moenie dat hulle verlustig in my leed en my groot hou en hulle groot hou as die lyding vir my te veel word nie. Ek kan dit byna nie meer uithou nie. Ek is nooit sonder pyn nie. Ek bely my ongeregtigheid, my sonde kwel my. My vyande is vol lewenskrag en daar is so baie wat my sonder rede haat, wat my kwaad vergoed vergeld en teen my is, omdat ek die goeie najaag. Moet my toch nie verlaat nie, Here, my God. Moet nie ver van my afbly nie. Maak toch gauw om my te help, Here, my redder. Ons lees tot sover. Is interessant hoe dat hierdie psalm in sy aanhef eintlik 'n mens dadelijk deurtrek, nader trek aan dit wat die Here van ons verwag met die viering van nagmaal. Natuurlik moet ons onthou dat wanneer die Here ons geroep het om nagmaal te vier, dan is dit onder andere dat ons dit ook nie onnadenkend sal doen nie, maar dat ons dit doelbewus as 'n herinneringsmaal sal gebruik.
En dan is het niet zonder reden dat Psalm 38 zijn opschrift is, een herinnering. Iets wat ons moet onthouden, iets wat David moet onthouden. Wat moet hij onthouden? Hij moet twee dingen onthouden. Eén, wie hij is, dat hij zondig is. Maar twee, wie God is, dat hij genadig is. David begint door homself te herinneren aan wie hij is. Hij begint door te noemen dat, of te smeek dat die Heere nie in sy toren om moet blij straf nie, en nie langer in sy gramskap om moet tuchtig nie. Sy pijle om getref het en sy hand zwaar op hom lê. Dit het vir David ooglopend duidelijk geword wie die Heere is, hoe heilig die Heere is, hoe absoluut almachtig en ondeurgrondelijk ons almachtige God is. Dit wordt voor David zo duidelijk dat hij het in hierdie skerp termen beskryf. Die Heere het sy hart deurboor met sy woord. Die Heere het hom bewus gemaakt daarvan dat hij wat David is, nie waard is om aan die voeten van die Heere eerst te sit nie. En dan kom hy daarbij uit om dan ook te zeggen, maar Heere, dit is nie u skuld dat ek het nie kan doen nie. Dit is nie omdat u onregverdig handel of omdat daar iets fout is aan u kant nie. Nee. Hoor mooi wat hy sê, deur my sonde is daar nie meer een heel plek aan my lyf nie. My wonde stink en sweer en dit deur my eie dwaasheid. Dit is niemand anders se skuld nie. Dit is net sy eie skuld. Sy eie sonde klaam aan. Sy eie sonde maak dat die Heere sy hand vir hom swaar is. Sy eie sonde maak dat die pijl van die Heere sy hart deurboor. Dat daar duidelike merktekens aan sy lyf is. Dat hy een sondige mens is wat het nie verdien om gered te word nie. Hy het al hierdie beskrywende woorde wat hy gebruik. Hy stink, hy siek, hy is net so bewus daarvan dat hy sondig en ellendig is. En dat alles wat oor hom kom, hy op hom oor homself gebring het. Dis nie die Here se skuld nie. So hy begin by sy sonde besef. En as ons net vinnig teruggaan na die formulier toe, dan sê die nagmaals formulier die ware selfondersoek bevat die drie punte om jou sonde te besef dat jy verlossing nodig het en dat dit alles in Christus gegee is en dan in die derde plek dat ons 'n lewe van dankbaarheid moet leef uit hierdie drie dinge. So David begin met in sy herinnering, ek mens, ek is sondig. Ek skiet tekort. Dis regtig belangrik vir ons om dit te besef, want jy weet, geliefde, so baie keer wil ons dit nie hoor nie. Ons wil nie hoor ek is sondig nie. Ons wil nie hoor ek maak droog en dat ek niks verdien nie. Want soveel dinge in die lewe werk met verdienste. Net eenvoudig jou inkomste, jou salaris werk met verdienste. Jy sit sekere ure in en jy word daarvoor vergoed. Meeste dinge in hierdie lewe werk met daardie type verhouding. Maar wanneer ons dan nou hierby uitkom in die kerk en ons sê vir mekaar, maar weet jy wat, jy is sondig, dan wil ons dit nie hoor nie. En toch is dit so 'n belangrike komponent. Hoekom? Hoekom is dit belangrik om 'n sonde besef te hê? In die eerste plek kan jy net 'n sonde besef in jou hart hê as die Heilige Gees jou daarvan oortuig. Dit is belangrik om te weet. Die Gees oortuig ons daarvan dat ons gebrekkig is, dat ons hulp nodig het, dat ons verlossing nodig het. So, as ek nie besef dat ek sondig is nie, gaan ek nooit besef dat ek verlossing nodig het nie. Gaan ek nooit besef wat die prys is wat Christus betaal het nie. Gaan die viering van die nagmaal vir my absoluut geen betekenis hê nie, want dan word het net 'n gewone ritueel wat ek herhaal en herhaal en herhaal. Maar as ek besef dat ek sondig is en dat ek skuldig staan voor die Here, dan besef ek wat die prys is wat Jesus moes betaal om my vry te koop. En dit is die volgende ding wat David ook erken en bely, wanneer hy sê, u weet waarna ek smag, Here, my gesmeek is vir u geen geheim nie, Here, u weet, ek soek verlossing, ek het dit nodig, ek smag daarna soos wat my longe smag na asemhaal, soos wat my keel dors na water, so smag ek na die verlossing in die Here. Here, u weet dit. En die wonderlike van die Nuwe Testamentiese gelowige, dit wat ons Sondag hier gaan vier is,
dat ons kan weet dat ons dit gekry het in Jesus Christus. Sy bloed het gevloei, sy lichaam is gebreek, sodat elkeen wat aan hom glo, nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. Deur sy wonde word hierdie wonde waarvan David, wat David vanmôre beskryf, deur sy wonde word ons wonde genees. Deur sy wonde staan ons soos 'n gesonde heel mens voor die Almagtige, voor die regterstoel, op grond van sy wonde. En dan reageer een mens op hierdie besef uit dankbaarheid. Dan lees ons dinge wat David doen wanneer hy vervolg word. In hierdie lewe waar jy terwille van jou geloof dalk vervolg mag word, dan lees ons hoe David beskryf, maar die wat my lewe soek, stel vir my strikke, die wat daarop uit is om vir my kwaad aan te doen, praat al klaar vir my ondergang, die hele dag deur dink hulle vals beskuldigings teen my uit. Alles vervolging. Hoekom? Hy sê hierso in vers 21, dan sê hy, my vijand is vol lewenskrag, en daar is so baie van hulle wat my sonder rede haat, wat my kwaad vergoed vergeld, en teen my is, omdat ek die goeie najag. Omdat ek die Here wil dien. Dis waarom hierdie gebeur. So, terwyl het te midde van hierdie vervolging, dan sê David, maar hierdie is hoe ek dan daar oor dink, ek vertrou op u Here. U sal antwoord, Here my God. En dan daai smeekgebed van afhanklikheid, 'n dankbare afhanklikheid van die feit dat het net die Here is wat kan red, en dis wat David bely, en hy sê, moet my toch nie verlaat nie, Here my God, moet nie ver van my afbly nie. Maak toch gauw om my te help, Here, my redder. Is die Here wat red. En dit is waaroor David hierdie psalm skryf. Ja, daarmee is, dit wat ons lees, dit wat ons hoor, is een diep belydenis van skuld voor die Here. Maar daar is ook 'n baie duidelike erkentenis en belydenis, maar dit is net die Here wat my kan red. En dan is daar in hierdie psalm ook 'n dankbare reaksie van afhanklikheid van die Here, 'n lewe wat in afhanklikheid van hom leef, wat leef om hom te gehoorsaam. Is dit hoe my en jou lewe lyk? As ons nou wil saam nagmaal vier, is dit hoe ons lewens lyk? Dankbaar, vol erkentenis dat ek sondig is en dat ek verlossing nodig het, 'n belydenis dat Christus my enigste verlosser is. Indien dit is hoe jou lewe lyk, indien dit is hoe jou hart hieroor voel, kom met 'n oop gemoed en 'n oop gewete en kom sit aan die tafel hierdie Sondag. Kom gebruik saam met ons nagmaal en vier die feit dat ons losgekoop is deur die liggaam en die bloed van ons Here Jesus Christus. Kom vier saam met ons hierdie herinneringsmaal. Kom ons bid saam. Ons almagtige God, hemelse Vader, ons loof en prys die heilige naam en ons dankie vir die voorreg dat ons deur u woord aangespreek kan word, maar dat ons daardeur ook gewys kan word, dat ons ook genees is in u Seun Jesus Christus. Dat ook al loop ons in ons gedagtes en ons harte baie keer rond met hierdie wonde, met hierdie stinksweersere, soos wat David dit beskryf het, en ons loop daarmee in hierdie lewe rond, dankie Vader, dat u Seun Jesus Christus met sy wonde vir ons wonde betaal het, dat daar genesing is vir ons in sy wonde, en dat ons dit kan getuig en kan vier en daaroor kan dankbaar bly reageer hierdie Sondag as ons saam nagmaal vier. Wil u wegneem dit wat skeiding maak tussen u en ons en gee dat ons na u toe kan kom en dat ons sal kan hoor jou sondes is vergewe, jou wonde is genees. Ons bid dit om Jesus Christus ontwille alleen. Amen. Geweldige dag vir elkeen van u. Tot ziens.